Goeiemôre. Dis Vrydag en ek hoop dit gaan met jou goed. Ons het dit gemaak. 'n Besige week. Maar sjoe, ek en jy het staande gebly. Ek het in hierdie week moes ek 'n begrafnis daar in ons gemeente doen. En ek lees Psalm 121 vir die mense wat voor my sit, van soveel hartseer en soveel trane en so verwese en na my kyk. En toe ek dit lees, besef ek dat sjoe, miskien is dit nodig dat ek en jy weer vanmôre ook op hierdie groepie weer die woorde van Psalm 121 hoor en dat ons eie maak en deel daarvan kan hê. En daarom wil ek vanmôre vra dat net daar waar jy sit, voordat jy die huis uit gaan, terwyl jy dalk nog koffie drink en voordat die besige dag begin en jy moet rondjaag en rondry agter die kinders of werk toe of maak nie saak hoe jou program lyk nie. Wil jy nie vir 'n oomblik gou stil raak en ek wil hierdie Psalm vanmôre vir jou lees en mag dit deel van jou word. Mag ek dit in jou gees indeponeer en mag jy daar volgens lewe. Psalm 121. My hulp kom van die Here. Ek kyk op na die berge. Waarvandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Hy sal nie toelaat dat jy struikel nie. Hy sal jou beskerm en hy slaap nooit nie. Waarlik, die beskermer van Israel slymer nie in nie en hy slaap nie. Die Here beskerm jou. Die Here bewaar jou van alle gevare. Bedag sal die son jou nie steek nie en snags sal die maan jou nie kwaad doen nie. Die Here sal jou beskerm teen gevare. Jou lewe, die sal hy beskerm. En hy sal jou beskerm waar ook al jy gaan, nou en vir altyd. Here, dankie vir hierdie mooi Psalm wat my net weer vanmôre die hoop en die moed en die versekering gee dat U my beskerm. My hulp kom nie van 'n berg af nie. My hulp kom van Hom wat die berge gemaak het en wat my in die holte van sy hand het. Here, dankie dat U nie slymer nie. Dankie dat U nie slaap nie. Here, dankie dat U die beskermer van Israel is, maar ook vanmôre die beskermer van my. Here, dankie dat al die gevare van hierdie dag, maar ook van die nag wat voor lê, onder U voete is en dat U my sal beskerm, my ingang, maar ook my uitgang. Ek loof U, want daar's niemand soos U nie. Here, in die begin van 'n naweek wil ek my lewe in die hande van 'n lewende God sit en sê, Here, dankie dat U my sal behoed en ook sal bewaar. Amen.